Welkom by Woensdagse Oordeenking en soos ek Maandag verduidelik het, ons gaan in hierdie oordeenkingsreeks gaan ons kyk na 'n klomp geloofsheldes, wat hulle gedoen het, hoe hulle geloof my en jou kan versterk en dit wat ons in die Bybel lees. Maar vandag is as Woensdag, dit staan bekend as as Woensdag in die Christelike kalender en dis die begin van Lijdensluit. 40 dae voor Paasfees plus nog 6 Sondae, so eintlik 46 dae. En eintlik wat as Woensdag is 'n ou tradisie waar hulle hulle ou palmtakke wat hulle voor Jesus se voete neerge lê het gebrand het. En dit wys eintlik maar net verganklikheid en dan daardie as op hulle koppe gestrooi het. Nou ons sien dit ook want jy wonder miskien hoekom as, maar as is 'n rou proses. As is die begin om te sê kyk wat het ons gedoen of kyk wat het my lewe veroorsaak en en hoor vir my reg, jy is nie 'n skuldgevoel wat jy nou moet jy moenie heeldag skuldig voel nie. Dit moet net ons laat besef Hoekom Jesus kom doen dit wat hy kom doen het nadat hy ons gesterf het. Nou hoor dit in Ester 4 vers 1. Toe Mordegai hoor wat gebeur het, het hy sy klere geskeur en rou klere aangetrek en as op sy kop gegooi. Hy het die deure die stad geloop en hard en bitterlik gehuil. So as was nog altyd in die Bybel se tyd 'n teken van rou, van diepe rou, van intense uh, belydenis en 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 hartseer. Nou 'n teksvers in Job 42 vers 6 sod nou toe het ek net gehoor wat mense van hier sê maar nou het ek dit self gesien en nou verag ek myself nou sit ek vol berou insak en as nou later het dit nie meer 'n seremonieele funksie geword nie gewoonlik het dit net elke jaar het hulle die palmtakke gebrand soos ek gesê het en dan die as gebruik en 'n kruis op hulle koppe ge, geverf of geteken maar wat die as ten toon stel is ons verganklikheid Die feit dat ek en jy van stof het ons gekom en stof sal ons terugkeer, dat in Genesis 3 is, wat net sê dis hoe God ons gemaak het. Ons moet besef ons is verganklik. En ek dink hierdie pandemie wat die wêreld mee stoei, het dit weerkom bewys. Dat die mens is nie soos wat die mens dink hulle partykeer is nie. Ons dink partykeer ons is God. Ons dink partykeer ons is so sterk en en niks kan ons tref nie. Maar hierdie pandemie het almal geruk tot aan die grond en En dit is eintlik interessant hoe die dood ons nog steeds skok, want dis 'n e, dis 'n e belofte eintlik wat ons weet gaan kom, dis 'n e sekerheid wat ons weet gaan gebeur. Maar vandag, hierdie begin van hierdie lydenstyd, moet ek en jy net weer aan in invoeling kom met ons verganklikheid. Om te besef ek en jy het God nodig. Dat ons nie hierdie wêreld alleen gaan deurmaak nie en dat ons nooit in ewigheid kan kom sonder hom nie. En dis wat vandag doen. So iewers vandag, mo skien met 'n met 'n swart pen net 'n kruisie op jou hand maak of iewers net 'n merkie om jouself te herinner van stof is ek gemaak, maar hoe wonderlik nie dat God my en jou uit stof uitgemaak het. Dat hy sy asem in ons ingeblaas het en vandag kan ons met daardie asem hom loof en prys. So in dieselfde tyd waar ek en jy op pyn en bietjie reflekteer oor ons verganklikheid, is dit ook 'n goeie tyd om God te prys vir sy grootheid in sy almag. Kom ons bid saam. So. O magtige God en hemelse Vader. Dankie dat as Woensdag vir ons weer perspektief gee. Perspektief van ons het u nodig. Ons is verganklik en die lewe is kosbaar. Ons sien dit wanneer ons geliefdes aan die dood afstaan. Here, daar's soveel daar's soveel rou want ek wil net nog een keer gesels het, het nog weer gepraat, het net nog gedruk hier, net nog 'n gesprek, net nog 'n handskud. En daarom kom ek vandag en sê moet dit nie mis nie. Waardeer die lewe, dis kosbaar waar jy vandag is. En wanneer jy hierdie teken van as sien, hierdie merkie van 'n kruis sien, dan besef ons Vader, U het ons gemaak uit stof, uit en stof sal ons terugkeer, maar nie sonder hoop nie. Ons weet daar's 'n lewe na hierdie lewe en 'n lewe saam met U. Daarom wanneer ons treur op as Woensdag het ons ook 'n blydskap, 'n hoop binne in ons. Soos dit hierdie geloofshelde wat ons aanmoedig in die hemelrein wat hulle net sê hou net aan vandag se lewe hierna. Dankie dat ons vandag kan stil staan, tyd spandeer en reflekteer oor hoe klein en nuttig ons is, maar tog dat ons kinders van die Here is. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag as Woensdag vir jou uh, 'n 'n nuwe betekenis hê en mag jy vandag werklike teenwoordigheid van die Heilige Gees voel daar waar jy is. Tot môre, tot sins.